wanneer 'n mens vandag 1933 sixpence sou koop. Nou, ek hoop jy weet almal wat 'n sixpence is, dalk is daar van die wat beter as ek sal onthou. Maar as mens vandag 'n 1933 sixpence te koop sou kry, weet jy dat die muntstuk mens vandag so by die R5000 sal kos. Nie omdat dit so oud is noodwendig, nie, maar dat dit so skaars is juis. Hou nou in gedagte, 1933 sixpence, as hy nou vandag sê R5000 werd is, wat nou dit merkwaardig maak, is dat die muntstuk op sy dag maar naaste by 2,5 sent werd was. Hou nou in gedagte, 33, 2,5 sent, vandag R5000. Wie weet hoeveel sixpence 1933 is daar vandag nog in omloop. Nou, moet jy onthou, wat was die omstandighede in 1933? Ek wil nou begin met die 1933 sixpence om ietsie te sê van hoe daardie tyd gelyk waarin ons nou vandag vier dat die Bybel vir die eerste keer in Afrikaans ontstaan. Nou in 1933 moet 'n mens onthou, Suid-Afrika is toe nog 'n unie. Nou hou in gedagte, 1910 word Suid-Afrika 'n unie, nie heeltemal onafhanklik van Brittanje nie, maar nog in alle praktiese redes 'n kolonie van die Britse regering. Hou nou in gedagte dat die Eerste Wêreldoorlog so onlangs verby is in 1933. Talle mense onthou nog die trauma van 1914 tot 1918 waarin Suid-Afrika deelgeneem het aan die Eerste Wêreldoorlog. Miljoene mense is dood in hierdie oorlog en Suid-Afrika was deel van hierdie stryd. Nou kan jy indink, daardie trauma, die ontwrigting, die verlies wat Suid-Afrikaners ook beleef het aan die einde van die Eerste Wêreldoorlog. Hou in gedagte 1933, hierdie jaar is die eerste minister, generaal J.W.M. Hertzog, en nou onmiddellik, dalk sal van u nog onthou, die stryd wat op daardie stadium intern in Suid-Afrika gevoer is op politieke terrein, oor, nou ja, gaaf, 1933, wie moet Suid-Afrika dan nou ondersteun in die lig van die politieke woelinge in Europa? Nou in gedagte, dis die tyd wanneer Duitse nasionalisme op gaan maak, dis die tyd wanneer Suid-Afrika gaping sien, miskien as Suid-Afrika, wat nou 'n Britse kolonie is, as ons die Duitsers ondersteun, dan mag ons dalk net onafhanklik van Brittanje word. En in daardie politieke woelinge, het is hier plaaslik dan nou juist 'n stryd tussen generaal Hertzog en generaal Smuts oor die een ondersteun die Duitsers dalk meer en die ander een die Britte op hierdie stadium bietjie meer, in terme van wat se politieke gewin daar vir Suid-Afrika hier uit hierdie stryd sou kom. Dis die omstandighede in 1933 in Suid-Afrika. En dan natuurlik, een van die groot belangrike sake wat mens moet onthou, 1933 is die einde van die grootste droogte nog ooit in Suid-Afrika. Sedert 1930 tot 33 'n geweldige groot droogte tydperk. Ek lees hulle sê naaste by so gemiddeld 520 milliliter reën per jaar van 1930 tot 33. Die tweede grootste droogte 2017 natuurlik, toe in die Kaap hierdie verskriklike droogte skop uitgesteek het en dit vergelyk is met die droogte van 1933. Nou hou nou in gedagte, as dit die omstandighede in Suid-Afrika was, hierdie geweldige droogtes, wat het aan die mense van die tyd in Suid-Afrika gedoen? Natuurlik, soos enige goeie droogte, sou talle boere maar hulle boerdery moes opgee. In 1933 het juis 'n talle klomp boere hulle kuddes beeste verloor, kuddes skape verloor en moes hulle boerdery opgee. Wat maak hierdie aantal boere? Hou in gedagte, hierdie aantal boere moes hulle grond dalk ook verkoop as gevolg van te veel skuld. En die resultaat, grootskaalse verstedeliking. Dan Afrikaners wat 'n bestaan gemaak het op die platteland van boerdery, trek stede toe op soek na werk. En onmiddellik kan mens mos nou indink, wat gebeur in 'n proses van verstedeliking? Allerhande sosiale misgebruike en ewels wat kop uitsteek. Natuurlik, armoede word 'n groot probleem. Die eerste vorme van Afrikaner armoede, natuurlik hongersnood, natuurlik wanvoeding, natuurlik sosiale probleme vir Afrikaners spesifiek wat stroom na die stede. Die uiteinde van hierdie lang droewige storie is 1933 is 'n periode van wanhoop, 'n periode van moedeloosheid, 'n laagtepunt in baie opsigte vir Afrikaners of samelewing. Mense hoor ook dat in hierdie jaar 1933 het 'n woelige tydperk, polities, sosiaal, ekonomies vir Suid-Afrikaners was. Nou vanmiddag wil ons nou nie praat oor 1933 as 'n verskriklike traumatiese jaar nie. Ons wil tog ons nou praat oor die Bybel wat in Afrikaans vertaal. Nou, tog is dit nodig om te verstaan wat was die konteks waarbinne die Bybel vir die eerste keer vertaal is in Afrikaans.
In gedagte die aanloop tot die vertaling van die Bybel in Afrikaans begin 'n aantal jare voor 1933. Sedert 1926 die Genootskap van Regte Afrikaners wat in die Kaap Harold begin al reeds voorbrand maak van, maar jong, as Afrikaans 'n gebruikstaal is, dan is dit tog noodsaaklik dat die Bybel in Afrikaans beskikbaar moet wees. En daar was al van 1926 af pogings om die Bybel in Afrikaans te vertaal. Talle gedeeltes van die Bybel is vertaal. Nou mag dit vreemd klink, ons is die Bybel in Afrikaans gewoond, maar waarom was dit tog nou so groot saak? In gedagte, die Bybel op daardie stadium in 1933, wat in Suid-Afrika gebruik was deur Afrikaans-sprekendes, was gewoon die State-Bybel. Die Bybel wat in Nederlands geskryf is, en wat vertaal is in 1618 in opdrag van die groot synode van Dordrecht, wat gesê het, die Bybel moet in Nederlands vertaal word. Dit was die Bybel wat in Suid-Afrika gebruik is, deur Afrikaners in 1933. Natuurlik, afgesien van die talle Engelse Bybels, wat ook in Suid-Afrika reeds op daardie stadium gebruik is. Nou oor die sedert 1926 word dele van die Bybel in Afrikaans vertaal. Psalms, evangelies, natuurlik, eerste wat in Afrikaans verskyn. Die interessante is, dat hierdie nuwe Bybel wat nou in Afrikaans in Suid-Afrika begin opgang maak, baie teëstand ervaar. Juis onder Afrikaans geleerdere. Verskeie redes hoekom daar nou teëstand teen die Bybel in Afrikaans was. Waarskynlik was dit 'n belewenis van, ons kan nie afstand doen van ons Nederlandse wortels nie. Of soos wat ek gehoor het, 'n ou oomie blykbaar op 'n dag verduidelik vir sy dominee, toe hy protes aanteken teen die Bybel in Afrikaans, en die dominee vir hom goedelik vra, maar oom, waarom tog nou vies oor die Bybel in Afrikaans? Het die oom blykbaar geantwoord, ag dominee, as Nederlands goed genoeg was vir Moses, as dit goed genoeg vir my. So mense kan nou hoor watter teëstand daar was oor 'n Bybel in Afrikaans, 'n vreemde ervaring en belewenis. Uiteindelik is die volledige Bybel deur die Bybelgenootskap vertaal. En op 29 Mei 1933 kom die eerste besending Afrikaanse Bybels wat waar gedruk is in Londen, kom in Suid-Afrika aan. Bybel in Afrikaans. Nou moet mense onthou, wanneer mense nou 'n bietjie nader na die 33 vertaling gaan kyk, en dalk het die talle al dit self gelees, hier is voorbeelde waarna jy kan gaan kyk. Hou in gedagte dat die vertalingstegniek wat gebruik is om die 1933 vertaling te vertaal, was eerste plek, die reël was uit die grondtale. Beteken, die Hebreëse teks vir die Ou Testament, die Griekse teks vir die Nuwe Testament. So die grondtaalvertaling was die eerste beginsel. Die tweede was die beginsel van die metode van vertaling, wat ons nou vandag nou so noem 'n letterlike vertaling of 'n gelyke ekwivalente vertaling. Dit beteken, vir elke Hebreëse woord moet daar 'n Afrikaanse woord. Vir elke Griekse woord moet daar 'n Afrikaanse woord in die Bybel wees. En dis wanneer ons nou so bietjie sukkel om die 1933 Afrikaans te verstaan. Want mense hoor dat die sinskonstruksies, die taalgebruik is 'n argaïese vorm van Afrikaans. Maar die metode van vertaling dra juis by tot die moeilike lees. 'n Letterlike ekwivalente vertaling maak nou moeilik. Nou moet mense onthou, dis nie die enigste metodes en tegnieke om die Bybel te vertaal nie. Daar's talle moderne tegnieke, vertalingsmoontlikhede. Natuurlik ook die vertalingsbronne. As mense nou wil gaan kyk waaruit is in 1933 tekste vertaal, is dit manuskripte wat nie noodwendig die beste voorbeelde van die Bybel in Grieks en Hebreëus is. Maar in 1933 was dit vir daardie tyd die beste manuskripte. Hou in gedagte, in 1948 byvoorbeeld, om een voorbeeld te noem, word 'n nuwe stel manuskripte ontdek in Qumran in Israel, waar nuwe manuskripte met Hebreëus en Griekse tekste op ontdek word, wat nou lei tot beter manuskripte waaruit 'n Bybel byvoorbeeld vertaal sou kon word. Eers in 1948. Want nou is die Bybel al reeds in 33 vertaal uit manuskripte wat op daardie stadium tot beskikking was. Nou hoop ek u hoor met hierdie twee sake van vertalingstegniek en vertalingsbronne, die rede waarom ons vandag nog steeds vertalings nodig het. Eerste plek, moderne manuskripte, meer resente manuskripte word ontdek, en die tweede plek, vertalingstegnieke verbeter. En daarom dan nou juist is dit 'n goeie ding dat 'n mens maar voortdurend tekste gebruik om nuwe vertalings op te stel.
sien nou in die media dat Tony Herman Grobler 'n boek geskryf het, juis om te probeer verduidelik waar kom hierdie verskeidenheid Afrikaanse vertalings van die Bybel vandaan, en dis waarskynlik deel van sy argument, vertalingstegnieke en die brontekste wat gebruik is. Nou, ten slotte daar net 'n opmerking van waar ek begin het. Wat op dese aarde het die Bybel in Afrikaans, in 1933, met die 1933 sixpence te maak? Wat is die verwagting? Sodat ek vir u probeer aandui, het hou in gedagte, 1933, 'n moeilike tyd, moeilike jaar van bestaan in Suid-Afrika. Waarskynlik 'n jaar van moedeloosheid, wanhoop. En is dit nie wonderlik dat juis in daardie tyd van wanhoopigheid en moedeloosheid vir Afrikaner mense in Suid-Afrika die Bybel in ons eie taal beskikbaar maak? Ietsie van 'n profetiese stem wat 'n mens moet hoor wanneer 'n mens sien die Bybel in ons eie taal. So waar, God is nie klaar met Afrikaanse mense aan die suidpunt van Afrika. Dat die Bybel juis in sulke moeilike omstandighede 'n boodskap van hoop en troos vir mense kan bring. Juis 'n tyd van moedeloosheid, wanhoop, en hier kom die Bybel in Afrikaans vir mense wat smag na hoop en smag na boodskap van beterstand. Dalk volgende keer, wanneer u dan nou sixpence in die hand hou, of dit nou 33 is of nie, hoop ek u hoor hierdie waarde van die Bybel, wat 'n boodskap van hoop bring, ook vandag nog steeds, vir mense in Vlam.